Goeiemôre vriende, is weer ons voorreg rondom die woord van die Here saam te kan wees. En baie dankie vir almal wat ingeskakel het, nuwe persone wat hulle nommers vir ons gegee het. Is baie goed om so van ou bekendes te hoor. En ons gaan vanmôre nagmaal gebruik en ek vertrou dat die boodskap vir die opbouend sal wees en vir u sal help. Kom ons bid net saam. Hemelvader, baie dankie. Die tyd gaan so baie vinnig verby. Dis alweer Sondag, weer 'n geleentheid rondom die woord van die Here. Ek bid vir elkeen van die persone wat inskakel, ons lidmate en die baie ander wat bykom, Here. Ons leer sommige van hulle se name al ken en ons bid vir mekaar dat U my vir ons ryklik sal seën. Baie dankie, Here, dat U elkeen van ons ken, dat ons nie vir U onbekend is nie en ons bid nie tot 'n God wat nie 'n gevoel vir ons het nie. Kom seën vir ons saam in Jesus se wonderlike naam. Amen. Nou vriende, Hebreërs 13 vers 8 is 'n baie bekende teksvers. Jesus Christus is dieselfde vandag, môre en tot in alle ewigheid. Mense kan verskillend skryf, die eintlik is skrif sê Jesus is gister, vandag dieselfde tot in alle ewigheid. Maar vriende, jy weet wat is die kruis vir my? Die kruis is vir my 'n lighuis wat skyn oor die lewensoseaan. U en ek is vanmôre in 'n bootjie op hierdie lewensoseaan. Die storms is kwaai, die druk is kwaai, ons sukkel teen die golwe, ons sukkel teen die omstandighede, alles verander. Jy weet, die prys van petrol sal weer op, die water en ligte gaan op, die grondbelasting gaan op, dan verander hulle hierdie wet, dat hulle iets anders kan doen, om deur te voer, wat nie paslik is nie, en so baie dinge, maar dit alles gaan nie so die mekaar. Maar nou gaan u en ek oor die een ding praat wat nie kan verander nie. En dit is Jesus Christus en hom as gekruisigde. U sien vriende, hulle kan alles verander, maar aan daardie kruis op die heuwel Golgotha, dit wat daar gebeur het, sal hulle niks kan doen nie. Dit sal tot in alle ewigheid die boodskap wees van die kind van God. Vir in die hemel sal ons die Here nog steeds prys oor die kruis van Golgotha. Dis die helder lig. Nou daardie lig is Titus 2 vers 11. Die reddende genade van God het aan alle mense verskyn. Aan alle mense, ook vanmôre aan jou en my. Of ons nou hoe lank al gered is, of jy dalk nog nie gered is nie. Hierdie lig wil vanmôre vir jou skyn. Hierdie lig het 'n boodskap. Matteus 12 vers 20. Dat God sal die geknakte riet nie buig nie. En die dowwe lamp sal hy nie uitblus nie. En op sy naam sal die heidene hoop. Met ander woorde, hierdie lig is 'n lig van hoop vir elkeen van ons. Maar vriende, bær net in die hart dat Matteus 5 vers 14 sê, dat jy en ek is ook 'n lig wat in hierdie wêreld moet skyn. Maar nou gaan ons so 'n bietjie kyk na hierdie Jesus wat onveranderlik is. Die kern is dit wat hy op Golgotha gedoen het. 1 Timoteus 2 vers 5 sê, daar's een God, een middelaar tussen God en die mens, en dit is Jesus Christus. Vriende, daaraan sal hulle nooit kan verander nie. Jy sien, daardie Jesus bly die middelaar. Hy sê in Hebreërs 7 vers 25, daarom kan hy volkome red die wat deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. So nou Jesus was die middelaar aan die kruis. Daardie kruis tussen hemel en aarde hang die seun van God. Sy een hand het hy God se hand, en die ander hand het hy die sondaars, en wil hy ons by mekaar bring om versoening te bring vir ons en vrede met God. Maar nou luister wat sê Hebreërs 7 vers 26. Hy sê dat vers 27 dat eenmaal het Jesus, daardie eenmaal, vriende, aan dit gaan niemand verander nie. Kom ons kyk na Hebreërs 2 vers 3. Want wat sal ons doen as ons so groot saligheid verontagsaam? Hierdie saligheid is groot in die prys wat betaal is, in die voordele wat jy daaruit kan kry. Luister wat sê 1 Timoteus 1 vers 15. Dis 'n betroubare woord en werd om ten volle aangeneem te word dat Jesus in die wêreld gekom het om sondaars te red, waarvan Paulus sê hy die vernaamste is. Nou het ons hierdie helder boodskap, hierdie kruis, die lighuis wat skyn. Hy skyn hoop, hy skyn verlossing. Wanneer die skrif sê dat Jesus is dieselfde, kom ons kyk na sy liefde. In Johannes 3 vers 16 dan verklaar Jesus dat so lief het God die wêreld gehad,
die mense, dat hy sy enige gebore seun gegee het om aan die vloekhout te sterwe, sodat niemand nodig het om verlore te gaan nie, maar deur in hom te glo die ewige lewe kan hê. Maar weet jy, vers 17 is so kosbaar, dat Jesus het nie gekom om die wêreld te oordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Is dit nie wonderlik nie? So nou vriende, aan dit gaan niemand ooit kan verander nie. Okay, daar die kruis staan nie meer op Golgotha nie. Maar dit wat daar gebeur het, sal nooit gekanseleer kan word nie. Luister wat sê Romeine 6 vers 23. Die loon van die sonde is die dood. Ons moet gestraf word. Maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus. Nie in die kerk nie, nie in die leerstelling van die kerk nie, in Christus Jesus. Dit wat hy op Golgotha gedoen het. Luister wat sê Paulus in 1 Korintiërs 1 vers 17. Hy sê, Christus het my nie gestuur om te doop nie, maar om die evangelie te verkondig. Nie met wysheid van woorde nie, sodat die kruis nie verydel mag word nie. Hy sê nie die doop is verkeerd nie, maar hy sê die kruis. In vers 23 sê hy, en ons verkondig Jesus en hom as gekruisigde. In 1 Korintiërs 2 vers 2 sê hy, en ek het my voorgenem om niks onder julle te preek en bekend te maak as Jesus en hom as gekruisigde. Vriende, dis daardie paal bo water. Dis daai lighuis. Daaraan kan nie verander word nie. Dit bly altyd die enigste saligmaker. En wanneer Jesus in 1 Timoteus 2 vers 5 sê, die middelaar, vriende, aan dit kan niemand verander nie. Ek wil hê, jy moet geanker word. Lees Hebreërs 6 vers 19. Hy sê daar het ons die anker van ons siel. Jy sien, jy kan geanker word hier op die see waar al die storms jou tref. Luister mooi, daai kruis, daai lighuis stuur 'n boodskap van hoop vir jou, dat jy te anker, jy kan aan Jesus vashou en dit sal nooit verander nie. Kom ons kyk net na die uitnodiging van die Here Jesus. Dit sal nooit verander nie. Matteus 11:28. Almal wat vermoeid en belas is, kom na my toe en ek sal vir julle rus gee. Vriende, vir jare was Jesaja in vers 18 'n trefferteks. Luister mooi. Kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was jou sonde so swart, ek sal dit wit maak. Weet jy, daardie uitnodiging staan vanmôre nog. Dit sal nooit tot niet gemaak word nie. Eers by die wederkoms, wanneer genadetyd verby is. In Johannes 6 vers 37 staan daar 'n trefferteksvers. Ek sal die wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Ek het eendag oor die teks gepreek en in die diens het daar 'n man gesit, Roland Black. Hulle het gesukkel om hom tot bekering te kry, maar hy was maar bietjie hardkoppig, vasgevang in sonde. Maar toe hy hierdie woorde hoor, dat die Here sal die ene wat na hom toe kom nooit uitwerp nie, het hom net daar en dan bekeer en het hy die Here Jesus aangeneem. Vriende, daardie uitnodiging sal altyd bly staan. Daardie belofte van die Here sal altyd bestaan. En dan die krag van Jesus. Luister wat sê Handelinge 10:38 met betrekking tot Jesus van Nasaret. Hoe dat God hom gesalf het met die Heilige Gees. Hy het die land deurgegaan, hy het siekes gesond gemaak, duiwels uitgedryf. Jesus bly die krag vir redding en verlossing. 'n Ander teksvers wat ons min hoor is 1 Johannes 3 vers 8. Vir hierdie doel het die Seun van die mens gekom om die werk van die duiwel te verbreek. Jesus is daai paal bo water. Hy is daai kruis met 'n boodskap aan 'n sinkende wêreld. Hy het gekom om die werk van die duiwel te verbreek. Glo ons dit nog? Preek ons dit nog? Vriende, sy bloed het nog nooit sy krag verloor nie. Luister wat sê Romeine 3 vers 25. God het hom voorgestel in sy bloed. Nou sê Kolossense 1 vers 14 dat ons in die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van sonde. Ons het die verlossing deur sy bloed. Sy bloed het nog nooit sy krag verloor, die vriende. Jy gaan nou die stukkie brood neem en jy gaan die druiwesap neem en jy gaan sy dood verkondig totdat hy weer kom. Ek wil jy moet die stukkie brood neem en jy moet die bietjie druiwesap wat jy het. Nou gaan jy herdenk, hierdie Jesus, stukkie brood, het sal nooit verander nie. Hy bly altyd dieselfde. Jy kan jou geloof maar in hom anker, jou vertroue in hom stel.
Alles in hierdie wêreld sal nog verander en verbygaan, maar die kruis sal nooit nie. Sê vir hom dankie daarvoor. 1 Korintiërs 11:26, so dikwels verkondig hy sy dood, sy opstanding, tot hy weer gaan kom. Dan neem jy die druiwesappie. Dit spreek van sy kosbare bloed. Iets so pas herdenk. Die ding, verskoon die ding, die kruis, wat nooit kan verander nie. Alles sal verander, maar Jesus, sy kruisdood, wie hy is en wat hy op Golgotha vir jou en vir my gedoen het, sal nooit sy krag verloor nie. God seën vir u. Hemelvader, die tyd ontbreek om breedvoerig oor al hierdie dinge te gesels. Maar Here, u kruisdood is so wonderlik. Dit staan soos 'n paal bo water. Dit sal nooit verander nie. Alles in die lewe gaan kom en vergaan. En hulle kan baie dinge rondom ons verander. Maar die kruis van Golgotha sal die lighuis wees wat 'n helder boodskap uitskyn oor die lewensoseaan. Here, iewers is daar 'n ou bootjie vanmôre, van miskien 'n ou tannie, 'n oom in die ouer huis, miskien 'n jong seun, 'n jong dogter, miskien iemand wat baie verward, seer gekry het en verward is. Laat daardie lig helder skyn in die rigting van daardie ou bootjie en dat hulle vanmôre sal besef dat niks kan daardie kruisboodskap verander nie. Al die ander dinge sal verander, maar die kruisboodskap, God se genade in Christus Jesus, sal nooit verander nie. Seën dit, maak dit lewendig in ons harte, in Jesus se wonderlike naam. Amen. Sterkte vir u vriende, in die week gaan ons weer met mekaar gesels. Die Here het 'n paar boodskapies op ons hart gelê. Sterkte vir u, tot ons weer by mekaar kom. Amen.